Matteus 6 vers 25. Daarom sê ek vir julle, moet julle nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink nie, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Is die lewe nie belangriker as kos en die liggaam as klere nie? Kyk na die wilde voëls. Hulle saai nie en hulle oes nie en hulle maak nie in skure by mekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Trouwens, wie van julle kan deur om te bekommer sy lewe met een enkele uur verleng? En wat bekommer julle julle oor klere? Let op hoe groei die veldlelies. Hulle swoeg nie en hulle maak nie klere nie. Maar ek sê vir julle, self Salomo in al sy pragt was nie gekleed soos een van hulle nie. As God dan die gras van die veld, wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges? Julle moet julle dus nie bekommer en vra wat moet ons eet of wat moet ons drink of wat moet ons aantrek nie. Dit is alles dinge waaroor die ongelowiges begaan is. Julle hemelse Vader weet tog dat julle dit alles nodig het. Nee, beywer julle allereers vir die koninkryk van God en vir die wil van God, dan sal hy julle ook al hierdie dinge gee. Jesus praat hier oor jou en my gunsteling tydverdryf en dit is bekommernis. Daardie frons op die voorkop, daardie diep ernstige kyk, daardie afgemete praat, alles baie saaklik, want die lewe is 'n ernstige besigheid. Jesus se oplossing vir bekommernis is 'n baie interessante manier van doen. Hy sê, kyk, gaan neem sintuiglik waar. Gaan kyk in my skepping, hoe het ek gemaak? Een van die wonderlike dinge wat ek en jy moet verstaan is dat God vir jou en vir my gemaak het met sintuie, sodat ons hom kan waarneem en ervaar in alles rondom ons wat hy self gemaak het. Hy het ons geseën met sintuie, sodat ons hom kan sien in alles en almal rondom ons. Die geloof met elke van ons is ons het horende doof geraak, siende blind. Beteken ons leef met oogklappe op die oë, op die ore en ook ons ander sintuie. In die kop is ons so doenig met dit wat aan die gebeure is rondom ons. Die politiek, die ekonomie, wat gaan volgende gebeur? Waar gaan ons kos vandaan kry? Wat gaan ons eet? Wat gaan ons drink? Wat gaan ons aantrek? Ja, iemand het eendag gesê, fear beteken false evidence appearing real. Dis nou daardie Bobbejaan agter die berg gaan haal ding. Daardie ding van ons sien die moeilikheid nog voordat dit eintlik daar is. Onthou jy nog kleintyd se wegkruipertjie speel? Die ander kruip weg en jy is aan en jy moet hulle soek. En dan wanneer jy tot 20 getel het en elke sintuig is gespits om iets te kan hoor, om iets te kan sien, om iets te kan voel, sodat jy eers die kan sien wat weggekruip het, na die blok toe kan hardloop en hulle kan blok. Dis presies waarna Jesus verwys as hy sê, soek allereers met daai versigtige leef, luister en soek na hoe God jou deur sy skepping, deur ander mense, deur dinge wat gebeur en op 'n klomp maniere wil verras met hoe hy sy wil aan jou en my bekend wil maak. So allereers moet ek en jy tyd maak om by God stil te raak sodat hy ons kan fyn instem en bewus kan maak van dit wat regtig saak maak vir hom. Leef vandag met daardie heilige huiwering.